Op die satellietbeeld agter my kan ons duidelik sien hoe die Absa laagdrukstelsel roteer oor die suide van Namibië. So kom ons kyk wat die stelsel sal doen hierdie Vrydag. Vrydag sal die Absa laagdrukstelsel steeds lê oor die suide van Namibië met nog swaar reën wat verwag word oor Namibië en Botswana. Dit is aanvanklik mistig oor die suide van Suid-Afrika op plekke in KwaZulu-Natal en die Noordooste. Later 'n aanlandige vloei van lug wat bewolkte toestande, ligte reënbuie en koeler weer sal bring vir die ooste, met swaar buie wat steeds kan voorkom in Botswana en Namibië. Wydverspreide swaar reën is moontlik oor die suidelike binneland van Namibië, wat kan lei na oorstromings, so wees asseblief waaksaam. Verspreide reën en donderbuie in Botswana, met enkele buie wat later ook kan beweeg oor die noorde van die Noord-Kaap en Noordwes. En dan daai aanlandige vloei van lug wat ligte reën sal bring vir die suid en die ooskus, sowel as die aangrensende binneland, met reën weer oor die noordelike kus van KwaZulu-Natal en ligte reën in die Laagveld en rondom die plateaurand in Mpumalanga en Limpopo. 'n Suidewind waai fris oor die kus van KwaZulu-Natal agter daai koue front. Dit is winderig in en om Gauteng met 'n fris oostewind wat waai oor die Noord-Kaap. Noordoostewinde waai sterk oor dele van Namibië en Botswana met 'n fris oostewind wat ook waai oor die suidkus, die Oeverberg en die Skiereiland. In die Wes-Kaap het ons oostewinde wat bergwindtoestande bring vir die Weskus met 26 in Vredendal, 24 in Langebaan, 'n lieflike 21 in Kaapstad met suidoostewinde wat hoofsaaklik oor die Skiereiland sal waai. 'n Fris oostewind waai oor die Oeverberg en langs die suidkus met ligte reënbuie wat kan voorkom oor die suidkus en die aangrensende binneland, waar dit koel sal wees met temperature onder 20 grade. 'n Koue en bewolkte dag oor die binneland van die Oos-Kaap met enkele ligte reënbuie moontlik oor die sentrale gebiede, sowel as oor die kusgebiede. Dit is koud rondom die plateaurand met temperature net so tussen 10 en 15 grade en temperature wat onder 20 sal bly oor groot dele van die kusgebiede. In KwaZulu-Natal sal 'n suidewind fris waai oor die kus met 'n aanlandige vloei van lug wat ligte reënbuie kan bring. Dit is reënerig rondom Richards Bay en die noordelike kus, andersins gedeeltelik bewolk en koel oor die binneland met 16 in Newcastle. 'n Koue, bewolkte en winderige dag vir die Hoofveld met net 13 in Ermelo. Ligte reën kan val rondom die plateaurand en in die Laagveld met 'n suidewind wat sal waai in die Laagveld. Ligte reën ook moontlik rondom die plateaurand en Laagveld van Limpopo. Andersins gedeeltelik bewolk tot bewolk met temperature in die lae 20s. In Noordwes sal dit 'n koue oggend wees aanvanklik, later bly dit koel tot koud met maksimum temperature rondom 20, bewolk tot gedeeltelik bewolk en ook winderig teen die middag. Oostewinde waai fris oor die Noord-Kaap met die weerdiens wat waarsku teen skadelike winde. Dit is koud in die suide, matig in die noorde met enkele buie wat teen laat aand kan beweeg oor die verre noordelike gedeeltes van die Noord-Kaap. 'n Koue oggend aanvanklik in die Vrystaat, later gedeeltelik bewolk en winderig met temperature wat onder 20 sal bly. Ook bewolk tot gedeeltelik bewolk in Gauteng met temperature rondom 18 in Johannesburg en Vereniging. Oor die suidelike binneland van ons buurland Namibië verwag ons steeds hewige reën en donderbuie met swaar neerslae wat kan lei na oorstromings. Noorde tot noordooste winde waai fris tot sterk hier oor die oostelike gedeeltes en dit is yskoud aanvanklik oor die noordelike binneland waar wydverspreide ryp moontlik is. Later bly dit koel tot koud. Dan die naweek verwag ons koue toestande in die noordooste. Dit is winderig oor die grootste gedeeltes van die land. Saterdag reën weer kan afbeweeg oor die Noord-Kaap en Noordwes. Dan teen Sondag sien ons heelwat koeler weer, bewolkte toestande en ligte reënbuie oor die noordooste, maar 'n lieflike naweek wat verwag word in die suidweste. Alles al van my af. Geniet jou Vrydag. Tot weersiens by Gunsteling Weerdiens.